Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saamwees. Ek dink sommer so vanoggend aan daardie mooi haleluja wat sê wat 'n vriend het ons in Jesus. Nee. Hy wat so getrou was, wat sy lewe vir ons afgelê het. Wat 'n vriend het ons in Jesus. Wonderlik. En daardie haleluja het dra 'n waarheid wat ons so saam met ons mag dra as gelowiges. Ja, om op die Here te vertrou. Die Here Jesus wat vandag dieselfde is as wat hy gister was en wat ook môre dieselfde sal wees. Ja, ek blaai so in my Bybel, Hebreërs 13 vers 8. Jesus Christus bly steeds dieselfde, gister, vandag en vir altyd. In die wêreld waarin ons leef is maar baie onseker. Ja, partykeer is dinge maar de mekaar en ons raak partykeer 'n bietjie angstig om te sien wat rondom ons gebeur. Maar een ding weet ons seker, dat Jesus Christus, die Here van my lewe, is dieselfde gister, vandag en vir altyd. Kom ons bid saam. Here ons Here, dankie. Dankie dat ek mag weet dat ten spyte van alles wat so verander en partykeer so oorweldigend in my lewe mag wees en wat in die lewe rondom ons so geweldig verander, dankie dat U altyd dieselfde is. Dat U dieselfde is as gister en dat U vandag dieselfde is en dat U altyd dieselfde sal wees. Dankie dat U die een is van wie ek mag seker wees. Selfs wanneer die wêreld rondom my dikwels vir my onseker laat voel. Dankie Here vir U liefde van gister, vandag en in die dae wat kom. Amen. Mag jy 'n mooi en geseënde dag hê. Mag dit so wees dat jy iewers in jou onsekerheid van die lewe die waarde van hierdie sekerheid van Jesus Christus, mag jy dit omhels. Mooi bly.